As jy Nampo Bothaville 2026 gemis het, kom ek gee jou 'n vinnige toer van ons standplaas. Soos julle kan sien, ons het 'n groot verskeidenheid Massey Ferguson regalia en versamelaars. Ons doen tot die Brixie model wat ek dink nogal baie oulik is. Ons het T-hemde, ons het baadjies, ons het skoene, ons het belde, selfs kinders speelgoed. As julle belangstel om een van hierdie goed te kry en julle het Nampo gemis, kry ons by enige Massey Ferguson handelaar. Dis basies 'n apart nommer. Kom ek wys julle 'n bietjie buiteom. Hier aan my regterkant het ons die Massey Ferguson no-till planter uit Brasilië uit en julle kan sien hy is toegerus met al die precision planting wat 'n ou sal nodig het. V-sets, V-drives en alles nog meer. Voor hierdie planter is 'n Massey Ferguson 5M 115 met 'n Dyna 4 transmissie. Dit is 'n splinternuwe trekker by Massey Ferguson. Ons het hom hierdie jaar geloods en soos julle kan sien, dis 'n baie baie bekende trekker al klaar. Jy het hom in 105, 145 perdekrag en alles intussen. Oopstasie kan jy jou keuse van transmissie. Dis 'n baie baie gewilde trekker. Ons het nogal baie baie belangstelling gehad hierdie week. Kom ek wys julle 'n bietjie meer. Hierso is ons Massey Ferguson hark, sleephark. Ons het 'n hele verskeidenheid reeks van hooi toerusting en soos ons deur hierdie standplaas gaan loop nou, gaan julle nog 'n bietjie meer daarvan sien. In daai hoek het ons die ou reeks, die 5709. Dis die een wat die 5M gaan vervang, maar ons het nog 'n bietjie voorraad as julle belangstel. Nou is julle kans om 'n 57 of 'n 67 te kry. Soos wat ons aanbeweeg, sal julle sien net voor hierdie hark is ons Massey Ferguson 4700s, baie baie gewilde trekker. En hierdie trekker is ons deluxe spesifikasie. So hier in 'n keer die trailer brakes, die creeper boxes en 'n veel nog meer. Kom ons stap nog 'n bietjie aan. So hierdie twee het ons nou bumper to bumper gepark, soos jy kan sien. Net agter jou is die hoofhek wat naaste is aan Bothaville. En soos wat jy sou ingekom het, sou jy die twee trekkers gesien het met die Massey Ferguson badge agter. Agter hierdie 145 perdekrag 5M het ons ons Massey Ferguson 3130 baler. Dis 'n ronde baler, 'n rollerbaler. Dis ons intreevlak balertjie en net so populêr gewees by Nampo. Hier is nog 5M en julle gaan nog baie van die trekkers sien. Hierdie is ons deluxe spesifikasies vir die ouens wat 'n bietjie meer presies wil werk en 'n bietjie meer, sal ek sê, applikasies op die plaas wil toepas. En dan agter hierdie groot skerm, soos julle kan sien, ons het vir die manne al ons testimonies, ons trekker video's klaar gewys en dan net aan die kant die skerm is ons Massey Ferguson base reeks. Droë clutches, draad en tang trekkers. Jy weet, vir die ouens wat nie te veel in hulle trekkers wil hê nie, hulle soek eenvoudigheid in die lewe. Hierso aan hierdie kant van die standplaas het ons ons Massey Ferguson 7S reeks. Ons begin redelik met 'n vlagskip hier voor. Soos julle kan sien, hierdie 7S is toegerus met wat ons noem 'n butterfly mower. Hy het 'n snyer voor en dan het hy twee snyers agter. In ander woorde, hy sny drie rye wat jou ver vinniger laat maak en 'n baie skoner snit ook op die einde van die dag doen. Soos julle kan sien, die trekker is toegerus met 'n voorlift asook 'n voor PTO. So dit beteken jy kan allerlei implemente voor en dan allerlei implemente terselfdertyd agterwerk. So is amper soos twee trekkers in een as jy dit so na kyk. Agter hierdie 7S het ons ons Massey Ferguson 7S 180. Hy's nou weer 'n bietjie meer basic. Die groot ding by Massey Ferguson, jy hoef nie te betaal wat jy nie voor nodig het nie. So jy kan hom spesiaal laat bestel van die fabriek af, hoe ook al jy hom nodig het. Agter hierdie 8S is ons Massey Ferguson 41 40 baler of 41 60 baler. Dis ons beltbaler. Dis vir die ouens wat verskillende grootte bale nodig het en 'n meer, sal ek sê, eweredige ronde baal soek. Dan het ons ons intreevlakkie, die 7S 155. Hy's weer geen toegerus met selfstuur tegnologie nie. Dis basies net 'n groot 6-silinder, gaan alles oor krag op die wiele neersit. Ek wil julle hierdie mower wys. Hierdie is 'n 4 meter mower wat 8 tolle het. Hy vou so agter hom die trekker. So dis 'n 3-punt monteerde mower wat 'n lekker breë sny aksie vir 'n ou gee. En dan nou staan ons in die skaduwee van 'n Massey Ferguson 9000 reeks stroper. Baie eenvoudig, maklik om te onderhou, maklik om te verstaan met minimale opleiding. Die Massey Ferguson stroper is dalk 'n opsie vir jou. Nou, vir die groot rede hoekom ons by Bothaville gekom het, was ons het ons Massey Ferguson 9S bekend gestel aan die publiek. En soos julle kan sien, hy's hier omgehels met skerms. Ons het hom toegedraai met 'n lap, groot announcements gemaak. So Dit was vir ons 'n baie groot sessie geweest en dan die 5M langsom die Dyna 4s. Hulle was ook bekend gestel op hierdie verhoog. Kom ek wys julle die ander kant van die standplaas. So voor hierdie stroper is ons drykou kop. Nou sê ons nie, ekskuus, dis een van ons handelaars in Cerealis. Hulle voer hom in en hulle was gaaf genoeg om hom te leen vir ons hierdie week. Kom ek wys julle gou 'n bietjie die kant. Hierdie is ons Massey Ferguson 5M Classic. So as jy gehou het van hoe 'n 67 of 'n 57 aan mekaar gesit was, hierdie is basies hoe daai trekkers gespek was. Ons het toe nou gebase, ons het hom 'n bietjie laer gebring vir die ouens wat prys of minder fiteriasie soek en dan het ons verder 'n bietjie opgestoot. So Classic is ons middelgang. Kom ek wys jou gou hulle mowers. Hierdie is ons Massey Ferguson Farmer Series mowertjies. Soos jy kan sien, lekker soliede beddens, groot sny oppervlakte en dan kan as ou selfs 'n conditioner hierso inbou. Agter hom is ons meer eenvoudige snyertjies vir as jy 'n kleiner trekkertjie het of selfs 'n kleiner land. Dan ons Massey Ferguson 47s, baie baie gewilde trekker in Suid-Afrika. Ons is baie bly om die deluxe modelle ook bekend te staan en as 'n ou nou die twee sou vergelyk, daai is ons base model. Jy kan sien hy het geen modderskermpies of fiteriasies nie en hierdie ouetjie is meer gebou vir die kommersiële element. Kom ons kyk gou na hierdie tedder. Net hier om hierdie toutjie kom. Hier is ons Massey Ferguson tedder reeks. So of jy nou wil sny, hark of baal, Massey Ferguson het jou gecover. So as ons 'n bietjie daartoe kyk, sal ons sien ons het selfs ons bekende Massey Ferguson klein blokbalertjie wat gekoppel is aan 'n Massey Ferguson 4709 Cab Deluxe. So daai is 'n wenresep vir enigiemand wat heeldag aldag klein blokkie balers bou. Kom ons gaan kyk gou na ons splinternuwe Massey Ferguson 37. Hierdie was ook 'n groot bekendstelling vir Massey Ferguson. Soos baie van julle weet, het die 92 en die 275 tot einde gekom en hier is ons plaasvervanger. Hy's nog nie gehomologeerd nie, hy's nog nie beskikbaar om te koop nie, maar ons wou hom net wys vir die mark en ek moet sê die aanklank was verskriklik positief. Soos hierdie modelletjie wat ek nou langs staan, is ons vlagskipie, ons noem hom die 3775 Turbo. Hy's toegerus met 'n reël wat gevorderde vooras, voor diskbrieke, voor difflock. Hy het 'n shuttle vorentoe, agtertoe, 15 by 15 spoed transmissie, topspoed van 40 km/h en hy's toegerus met 'n creeper transmissie wat 30 meter per uur kan rol. So daar's omtrent nie 'n spoed op jou plaas wat so 'n trekker nie kan byhou nie. Hier is my 3780s. Hulle gaan wel nou nie Suid-Afrika toe kom nie, maar vir die man wat nou uit Namibië uitgekom het of Botswana, selfs Zimbabwe, hierdie is 'n trekker wat hy kan met gerus ook basies kom kyk en selfs 'n aanbod maak vir. Hier is ons groot masjiene weer, 'n lekker kombinasie, 'n Massey Ferguson 8S met 'n lang Massey Ferguson two-row planter. Hierdie is 'n uitstekende kombinasie en net agter hom het ons ons spuit wat 'n redelike, so ou kan jou kunsmis skeer deur die booms en dan kom jy net later aan met jou karretjies en plant lekker. Dit was dit, mense, dit was Massey Ferguson se Nampo 2026 skou. As julle hom nie gemis het nie, volg ons asseblief op sosiale media. Ons is op YouTube, ons het 'n lekker podcast met die naam van What's the Case with Massey en dan volg ons asseblief op ons webtuiste www.masseyferguson.com. Ons kan nie wag om jou volgende jaar by Nampo te sien nie.